Dankie, Hemel Vader, dat ons U kan lief hê met die liefde wat U deur die Heilige Gees in ons harte uitgestort het. Een liefde wat ons sien, wat U gedemonstreer het aan die kruis, nie net woorde nie, maar Here dat deur U seun gegee het, so absoluut als gegee het, sodat ons met vrymoedigheid tot U kan kom in waar gebed, dat nie net 'n plek van belydenis is nie, maar 'n uitnodiging is vanaf U vir ons om te sê, kom in gebed voor my. Here, en dat ons tot U kan kommunikeer, dat met U kan praat, met U gesels, met U 'n verhouding kan hê en ons harte kan verduidelik, eerstens ter wille van onsself, Here, want U ken ons hart. Maar baie keer wat ons in gebed te ding sal sê, en wat U wil hê, ons moet dit sê, meer so dat ons self dit verstaan. Dankie vir die uitnodiging om tot U te bid. Dankie vir die uitnodiging wat U vir ons gee, om te sê, U wil hê, ons moet tot U praat, dat U geniet het, wanneer ons met U praat, Here. Ons wil U dan ook asseblief uitnooi, om in ons gebedslewe so 'n ereplek te hê, dat U kan praat enige tyd wanneer U wil praat. Wanneer ons bid, Here, net ons nie so gefokus op ons eie goedjies sal wees in ons gebedslewe, dat ons nie kan hoor, maar U wil met ons op hierdie oomblik praat, en dat dit op daai oomblik in die middel van daai sin is, wat ons net moet stop en weet, U wil iets sê. Ons nooi U dan uit in ons gebedslewe om so absoluut oor te neem en betrokke te wees in elke facet, asseblief, Here. Dankie, Here, dat 'n gebed ook 'n getuienis kan wees, Here, en help ons om so ons gebedslewe in te rig dat ons baie keer sal kan getuig oor hoe ons oor iets gebid het en dit was die resultaat. Here, nie net oor ons het gebid vir 'n kar en toe het ons 'n kar gekry nie, maar Here, ook die dinge wat ons gebid het en dat U vir ons op 'n ander manier geantwoord, maar dat U altyd, altyd antwoord, maar nie noodwendig soos wat ons dit sien nie, maar soos wat U dit sien. Dankie vir daardie wete, dat ons weet, dat ons weet, dat ons weet. U beantwoord altyd ons gebede. Help ons dan in ons interpretasie van die antwoorde wat U gee, dat ons nie in verwarring sal sit en sal bly nie, maar dat ons eers sien die invalshoek waarmee U kom, die insig wat U tot ons wil bring, Here, wanneer ons gesels en wanneer ons tot U bid en U hoor. Dankie, Here, dat ons in dit geleentheid het om die koninkryk te bou. Ja, Here, vir 'n oop hemel oor 'n stad, oor 'n familie, oor 'n gemeenskap, oor 'n besigheid, oor 'n nasie, dat dit moontlik is vir U koninkryk om te kom en U wil geskied, soos in die hemel, so ook op aarde, dat ons dit in gebed sal verklaar, in gebed sal demonstreer, in gebed die gesag sal opneem, om dit te spreek, lewe te spreek, daar waar die dood gespreek is. Dankie vir daardie geleentheid, Here, dat U koninkryk gebou sal word, en dat ons 'n verwagting kan hê deur gebed, om te sien dat die koning kom, en meer van sy ryk, meer van sy gesag, meer van die koningse gesag kom in situasies in, deur as gevolg van ons gebed, en met ons gebed. Dankie dat ons so geleentheid het, dat U koninkryk meer en meer sal kom, ook deur ons gebed. Dankie, Here, dat ons wil U eintlik ook vertrou, Here, dat ons in ons taal tot U, soos in die dag wanneer die Heilige Gees uitgestort is, Here, wil ons die vermoë hê, Here, om te sê, kom spreek deur ons in tale wat ons nie verstaan nie, maar wat bekende tale is vir ander mense, Here. Doen dit, Here, dat baie keer selfs waar ons nie verstaan wat ons sê nie, dit vir ander mense sal sin maak. Lei ons Heilige Gees, arresteer ons gebedslewe, dat wanneer ons voor mense bid en voor mense dan sal praat as gevolg van ons gebed, ons in staat gaan wees om tot harte te spreek dit wat ons self nie eens verstaan nie, Here, dat alles nie gaan afhang van hoe goed ons die dinge verstaan nie, maar het sal afhang van die Heilige Gees interpretasie deur ons gebedslewe. Kom en doen dit, Here, op 'n unieke manier. Kom en doen dit op 'n unieke manier, dat U kan doen ver bo alles wat ons bid of dink, Here. Ons eer U daarvoor, vir daardie geleentheid, Here, en dat U Uself net sal
tentoonstel, u self net sal laat sien en laat hoor deur dit wat ons bid en dit wat ons sê as gevolg van wat ons bid. Dank je voor daardie voorreg, Here, in Jesus naam. En lei elke man en vrou wat hierdie gebed hoor, Here, om in hierdie dinamikas te vloei, om hulle self te gee vir dit, Here, met 'n passie deur die Gees in Jesus naam. Amen.